Daar's 'n goeie dag en welkom hier so by In en Om Moederstad. Ons is hier so by e-scooter rentals hier in Melkbosstrand saam met Herman. Herman, baie welkom hier so. Lekker, my brother. So, hoe was jou ride gewees? Dit was lekker. Dit was lekker. Daar's 'n beautiful scenery om te sien. Soos ek meen julle, dis Melkbos. En julle, dis veilig vir al die mense wat nou bietjie, hoe kan 'n mens sê, hesitant is oor die veiligheid agter dit, bloot vir die feit dat jy ry op die sypaaie of in die klein slipways tussen die geboue. Dis regtig veilig. Ja, so ons e-scooter is baie trots op. Ek het al meer as 7000 kilos gedoen. Ons het 'n ongelooflike hoë rating op Google. So e-scooters in Melkbosstrand en veral hierdie lieflike seeroete wat hulle kan doen. Ons train jou van scratch af. Dis so lekker uitstappie. Sommer met die hele gesin, bring ouma. Ons het al iemand gehad wat regtig 78 was wat op die scooters gery het, ja. En as jonk as 7, so dis regtig baie lekker. Julle, so dit is die hele variety. Kan kom scooter ry. Herman, hoe het jy op hierdie konsep afgekom, asook hoekom het jy dit gedoen? Absoluut 100% passie. So ek het begin ry en dan het ek my hond Sky, sy doen saam met my 'n baie goeie oefening en ons hou net baie pace. En toe het ek vir my op Takealot 'n klein skootertjie gekoop en toe by die gogga en so aan. So ek ry byvoorbeeld van hier af net in cycling lanes, baie veilig. Ry ek al die pad Pardon Island wat net voor die Kaap is. Dis een van, of Bloubergstrand, en dan gaan ons daar verby ons huisie on the rocks. Al die lekker die golwe wat so splash teen jou. Jy kan dit net nie beskryf nie, ja. Nee, ek kan jou goed glo. En Herman, waar kry jy die toerusting? Dit is nie daar, hoe sê mense dit nou? Daar is nie baie mense wat dit doen in hierdie omgewing. Yes. Hoe het jy afgekom op die scooter? So Glenn, is 'n baie goeie vraag. So ek het my huiswerk regtig goed gedoen. So die batterytjies in hierdie ouetjies, hier is die Air Pro en hier is die S1. Hy het 'n 90 km range en hierdie een het 'n 45 km range. So hy het 'n lithium iron fosfaat battery. Wat beteken na 5 jaar gaan hy nog 80% van sy battery lewe het. So ek gaan jou voorbeeld gee, hierdie een het al 4000 km op en sy battery is nog 100% reg. Jo. So hy kan nog vol gaan, so hy het like half, jy weet soos iPhones, jy kan na die battery half kyk en so aan. So die spesifieke brand, ons verkoop hulle ook, maar die brand, jy kyk altyd heel eers na battery. As jy een koop en die batterytjie hou net so 'n jaar of 2, dan is dit nie 'n goeie ding nie. Ja. Hierdie hardloop kan tot en met 5 jaar gemaklik hardloop, dan het jy nog 80% battery. Sjoe. Nou Herman, hoe kan die mense julle in kontak kry, asook waar is julle geleë? Great, so dis 'n goeie vraag. Tik dit in e-scooter rentals, Melkbosstrand. Ons is Google Maps, my foonnommer sal op pop en dan sal jy ook 'n location kry. Daar sê Herman, jy moet 'n lekker dag hê. Hey, kom ons gaan vroeg maar weer broer, kom ons gaan ry. Ons gaan nou ry. Lekker julle. E-scooters, Melkbos.